Die agtergrond van hierdie vraag is dat is die beskrywing wat in die studiebrief is oor die oorsake van die groot resessie wat sy oorsprong gelê het in die finansiële markte in Amerika in 2007. Een van die gevolge van hierdie finansiële krisis was dat investerings en verbruikersvertroue gedaal het in die ekonomie. Die vraag is dan, julle moet hierdie model gebruik, die ESL model, om aan te toon hoe die vlak van produksie beïnvloed word indien verbruiksvertroue en investeringsvertroue sal afneem in die ekonomie. Nou, die model sê, soos ons weet, die vlak van produksie word bepaal deur C plus I plus G. Nou, investeringsvertroue en verbruikersvertroue is exogene verantwoordelikes in die model. So ons kan verbruiksbesteding, autonome verbruiksbesteding, word beïnvloed deur verbruikersvertroue en dan het ons autonome investering wat beïnvloed word deur die vertroue van investeerders. Nou, as die verbruiksvertroue sou daal, dan beteken dit autonome verbruik neem af in die ekonomie en net so indien investeringsvertroue daal, dan neem autonome investering af. Wat dan beteken, investering is laer en verbruiksbesteding is laer in die ekonomie. Om dit aan te dui in die ESL model is 'n verskuiwing van die ES-kromme, want hierdie is ons exogene veranderlikes wat verander het. En in hierdie geval skuif die ES-kromme na links en die ekonomie beweeg na 'n laer vlak van produksie sê van A na A2 en ons kry 'n nuwe evenwigspunt.